Goeienaand. Ek is Aletta, Sutherland, korrespondent vir die Suid-Kaap Forum op Heidelberg en vanavond het ek die voorreg om hier op Kweekkraal saam met Chess Everitt se mense te kuier. Hulle hou hulle jaarlikse afsluiting en ook 'n glansryke prysuitdeling. It's just that, it's just a year-end celebration. Niks fancy, niks ernstigs. Dis net om 'n wonderlike jaar wat verby is te celebrate. En dit is 'n groot voorreg om elkeen van julle hier te verwelkom. Het is een groot voorreg om vanavond sy agent van die jaar in een diamant kategorie aan te kondig. As iemand wie saam met my hierdie maatskappy begin het, Teresa Bond.